Season ya of in 12 of year. Ini pun nakaran man. Ini pun jadi dia makan ke di job kelas dan kota kial buah kesuat. Ya, cahit mu sial ni usah kasu. Ini jimangan ini jaman. Ini aku nanti bukan terus tahu boleh juga tak pernah terus tahu. Ini mesti nak itu sedang kira pun kerahi. Ini dia kita setelang esan mayo pikoi. Nau dia. Ya hil tu kan nak orang. Ini yang bersekop teman ni. Aje tak pernah lah. Aje ya. Okay. En ai se dai kat ai bu cuma pek mi sa ke fu pa khia la an ai se mi ye che ka mi ma ti ko si pa ma ko si spio ma ti ye che ye da an yo sak ma ba khani am se violent go ra deng i wa ho i sta op i kat ai so la ma so la ma ai na ko bi si ka ka pio ya as die skool manier sien ek sy hulle ligte brand en ek skree daar en sy seun kom ek kraam was skool maar hulle het die polisie bel om my kroon te verwyder het my sê maar man te weet hy het agter my aan geloop en kom daar so dat ek hom kan sien nie nou hy wil nou hoor wat alles gepraat word en hy klomp ja die polisie maar my nabe polisie al en ek het kom van my om te praat en ek praat met die vrou wat aan hoort en sê nou wat dit vir jy is en ek vang waar afstie en sê sê nou ja sal ek die vang waar afstie en sê betanke en ek hiervoor om hierdie punt te raak maar soos ek uit vir jy kon loop toe kon sy pa uit vir jy praat met my en hy praat samen met my en met die praat rui kom hy af en hy sê vir my jy die huis brand ek sê die huis brand maar hy straight af hy kry aan die klomp sal van jy is brand jongen nee hy het straight af geloop ek sta dan so ek dink hy maak het zelf en ook om hy loop aan een ek sê van hy ek moet kop kyk hier so want hy kan nie daar van aan sien van hy het is in die pad so ek wil uit nie kon hier kom van hier by die hekke dus die vlamme al hier so ek sê hy ek wil in hier. Nee, ik kan niet in nee, want ik heb hier... Zodat die hier beginnen in die voorkamer? En nog een meisje ziel. Maar ik heb het aanvaard. En ik heb het gevoel van God gebracht met die die de lemmen te dragen. Ik was een ziel, lekker ietsje. Hoe kun je nou wandelen? Maar ik heb het niet om je kop neer te zetten. Ik moet nou wandelen. Nanti kita akan selap lagi kerja. Kamu tak ada. Nak sih kerana tiada iman bagi mana tu sponsor. Tiada alles betas tu, alles itu kaput.